anker van ons oorwinning lê in die liefde van God. Dis die liefde gedagte van 1 Korintiërs 13 wat ek graag hier wil insit. Die oorwinning lê dat ons fokus op die Here Jesus Christus. Die geheim van oorwinning, Romeine 8 vers 1 sê vir ons, daar is geen veroordeling nie. Geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So begin Romeine 8 dan as die oorwinningshoofstuk wat in Romeine vir ons so mooi uitgespel is. Ons lees van die genade van God, maak nie saak wat rondom ons verkrummel nie, wat ons gedoen het nie, waar ons vandaan kom nie. God se genade is vir ons altyd genoeg. Nou, Dr. Rudy het vir my hier een getuienis gestuur van die Gideons. Ons baie bid vir die Gideons, hulle doen een baie, baie goeie werk. Vergewe my man. Hierna kan jy my maar fire. Ek weet nie of die woord, Dominee Johan, waar sit jy? Ek wil jou nog vraag, man. Mag ek nou maar sê, die woord bordeel. Weet nie wat ek mag gebruik in die kerk nie. Maar hierdie man gaan besoek een bordeel. En toe daar by die bordeel instap, die van julle weet wat dit beteken, sies vir julle. Die wat nie weet wat dit beteken, nie vergeet het maar. In elk geval, ek kom daar by die bordeel aan, nou stap hy met die dametjie in die kamer, en daar op die tafel lê 'n Bybel. Nou, een Bybel en bordeer word nie in dieselfde sin gebruik nie, het pas nie. Nou kyk die Bybel vir hom. Hy kyk hier, maar die Bybel kyk vir hom. Hy plaat die Bybel om. Nou kontak hy die kantoor, dametjie, iemand is sy Bybel hier vergeet. Sê nou nee, dis nie vergeet nie, die Gideons het daar gesit. Kan nie fokus nie, man. Kyk hy na die Bybel, hy sê, kom haal die Bybel. Hy sê, nee, die Gideons kan dan kom haal. Nou sukkel hy, want hy is besig met kwaad. En die waarheid daag hom uit. Toe jaag hy die meisiekie weg en hy vat die Bybel en hy gaan huis toe. En daar terwyl hy die Bybel lees, begin die Here met hom praat. Hy raak so ontstel daaroor, hy kry die predikant in die omgewing en sê, doe my nie met my kom praat. En daar red die Here sy siel. Is dit nie die liefde van God nie? Hy kom haal jou in jou kwaad. In jou rebellie kom die genade van God en hy kom raak met sy vinger op jou hart en hy maak jou 'n nuwe mens. Dis dan wat ek sê, Here, kom leer vir my om te luister na en Spreuke 1 vers 32 tot 33 lees ons die volgende: die onkundige se dwaling kos hulle dood, die dwaase word vernietig deur hulle eie selfversekerdheid. Want my oog gevestig op God sê in vers 33, maar wie na my luister sal veilig wees, luister na hierdie woorde, en sal geen ramp hoef hulle te vrees nie. Ek verander die woorde so 'n bietjie daar. Jy hoef geen ramp te vrees nie. Al die spooke wat jou kom besoek, al jou verstand wat jy die mekaar wil maak, al jou bekommernis, jy hoef geen ramp te vrees nie. Want ons geleer om na God te luister, en daarin vind ek genade. Die musiekgroep kan so lank opkom. Ten slotte wil ek net die Here eer dat ons sê die sentrale boodskap is naamlik dat ons die liefde van God in ons lewens wil ken, sodat ek nie bang hoef te wees vir die hede nie. Ek hoef nie bekommerd te wees vir die toekoms nie. En ek wil wees, ek is baie, baie, baie sensitief vir julle, vir my ook. Daar is van hierdie mense wat hier sit, wat ek weet, wat baie benoud is oor môre. Jy sal moeg geslaan deur die dinge wat jy elke dag beleef. En nie wat sê hierdie predikant vir jou, ons is meer as oorwinnaars. Al wat ek wens, is om Christus te ken en die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word. In sy dood. En die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood uit. Vertrou dat hierdie woord, dis ongelukkig is dit nou maar so, dis net die Heilige Gees wat hierdie woord in jou hart kan konfestig, want hy ken jou behoefte. Ek praat maar net, ek is net 'n mondstuk. Maar iewers vertrou die Here sal vir jou seën, dat jy regtig sal oopmaak vir môre en jou hart sal regmaak met God.
Want dit is waar ons meer as oorwinnaars word.